waarheid is, ons word gebombardeer met leuens en hoe kan ons vashou aan dit wat waar is? God is werklik, wonderwerke is moontlik. Dit wys vir my daar's 'n hongerte in die wêreld vir die waarheid. Daar's 'n hongerte en ek sê altyd, soos my simpelste, eenvoudigste verduideliking van hoe God operate is, hier is hierdie, as jy dit nou in fiksie wil verduidelik, hier is hierdie massive radiotoring en hy is deurskynend, niemand van ons kan hom sien nie, maar hierdie ding stuur 'n sein uit. Elke sekond, elke millisekond is hy konstant besig om sy frekwensies uit te stuur na ons harte toe. En daai ding is soos daai, jy weet, daai doomsday movies of zombie movies of apocalypse movies wat hulle die radio en dan kom hierdie "Mayday, mayday, we found a safe spot here on this island" of wat ook al, en dis wat hierdie ding doen. Hy stuur net elke dag 'n mayday uit vir ons harte om terug te draai na God toe. En ek voel daai sein word al hoe sterker en al hoe sterker en dis nou iets wat nie met apologetics noodwendig Nee, bewys kan ons is, word nie. Kyk, ons is charismate evangeliste ook. So dit is juis. En wat ek gesê het, is die wet gee ons ons riglyne oor God het ons geskep en wat is sy wil en sy weë. Jesus het vir ons dit kom vervolmaak om vir ons te kom wys wat is dit en dan het hy ons kom sê met die Heilige Gees om te sê dis die Heilige Gees se werking. Maar die waarheid is, ons word gebombardeer met leuens en hoe kan ons vashou aan dit wat waar is? God is werklik, wonderwerke is moontlik, sy woord is waar, Jesus is waar. Kom ons leer wie hy is en dan beweeg ons daarvolgens.